Jabberdie-Abi en slim oom Olie. Jabberdie-Abi en al sy boeties en sissies sit in die groot ou boom by die rivier. Die groot ou boom is hulle huis waar hulle in die nag slaap en in die dag rondbaljaar. Maar vandag is niemand lus vir speel nie. Dis vreeslik warm en dit maak hulle almal baie dors. Daar's nie 'n wolkie in die lug nie, want daar's 'n groot, groot droogte in die land. 'n Groot droogte is wanneer dit baie, baie lanklaas gereën het. Die groot rivier by die boom het opgedroog. Waar eers lekker, koel water was, is nou net warm, droë sand. Jaapie en sy boeties en sissies is treurig. Hulle dink aan die goeie ou tyd, toe die koel water ampertjies tot by die dik stam van die ou boom gekom het. Wat gaan ons nou doen? Vra Jaapie en kyk oor die kaal vlaktes of daar nie dalk net 'n ou reënwolkie in die lug is nie. Maar daar's niks. Jaapie, jy's die oudste en die slimste van ons almal, sê die ander en kyk op na al ou boet. Ag asseblief ou boet, ons wil net iets koels hê om te drink. Jaapie is moedeloos. Hy weet almal vertrou op hom. Hy weet ook dat hy nie regtig so slim aapie is nie. Hy weet nie waar mens water op hierdie droë vlaktes gaan kry nie. Hy dink en dink en dink, maar is als verniet. Ek is nie slim genoeg nie, dink hy. Maar toe onthou hy van oom Olie die olifant. Oom Olie is baie slimmer as hy en al die ander diere saam. Hy kan alles doen. Miskien weet hy ook hoe om reën te maak. Miskien kan hy al die wolke by mekaar kry, sodat dit lekker kan reën en die rivier weer vol kan word. Nou glimlag Jaapie breed. Nou het hy 'n goeie plan, maar die plan kan net werk as hy oom Olie in die hande kan kry. Jaapie krap sy kop. Waar bly oom Olie nou weer? Vra hy. Die ander apies kyk hom verbaas aan. Waarom wil jy weet, Jaapie? Vra hulle nuuskierig. Die ander diere het altyd gesê, oom Olie bly anderkant die ver, ver blou berge. Sjoe, dis baie ver, sê Jaapie. Maar dis 'n geval van lewe of dood. Ek moet gaan. Die apies kyk verbaas na mekaar. Niemand is seker waarheen Jaapie op pad is of wat hy gaan doen nie. Hy sit sy blou hoedjie op sy kop om hom teen die son se skerp strale te beskerm en groet die ander. Bekommerd sit die apies op die walle van die groot droë rivier. Hulle kyk hoe ou boet in die rigting van die ver, ver blou berge verdwyn. En niemand weet of hulle hom ooit weer sal sien nie. Vir dae lank soek en soek Jaapie, maar daar is geen teken van oom Olie nie. Uiteindelik gaan hy moeg en moedeloos op die grond sit. Wat gaan hy doen as oom Olie nie meer hier is nie? Sy pootjies is so seer dat hy nie 'n tree verder kan stap nie. Maar toe hy na sy seer pootjies afkyk, sien hy 'n groot ronde spoor in die sagte sand. Hy spring op en dans al in die ronde van blydskap. Daar is net een dier in die hele wye wêreld wat so groot ronde voetspoor het en dit is oom Olie. Dink hy bly. Sy voetjies voel nou sommer baie, baie beter en sy moeg is ook amper weg. Met sy neusie amper op die grond volg hy oom Olie se spoor. En skielik is hy daar. Oom Olie staan langs 'n groot ou boom vol saadpele. Met sy lang slurp pluk hy die groot grys pele van die boom af. Jaapie staan met oop mond en kyk. Hy was nog nooit so naby aan 'n olifant nie. Hier van die grond af lyk dit of oom Olie die pele met sy slurp bo tussen die maan en sterretjies kan afpluk. Vir so groot dier moet ek maar versigtig wees, dink die klein apie bekommerd. Nou dink hy ook aan 'n ander groot probleem. Oom Olie ken hom glad nie, en waarom sal hy na 'n klein apie se probleme luister en hom help? Maar Jaapie het geen ander keuse nie. Hy moet met oom Olie praat. Hy skraap al sy moed bymekaar. Oom Olie. Oom Olie. Roep hy en spring op en af op die grond. Hier is ek, hier onder. Kan oom my sien?
Oom Olie maak of hy niks sien nie en gaan rustig voort om die groot harde pele te kou asof het springmielies is. Maar Jaapie maak gou 'n ander plan. In 'n kits is hy op 'n tak reg oor oom Olie se groot oor. Jaapie kan nie glo dat enige dier so groot oor kan hê nie. Hy en al sy maatjies sal maklik onder die groot oor kan skuil as daar 'n groot storm kom. Oom Olie, fluister Jaapie sag. Kan oom my hoor? Oom Olifant kan baie goed hoor, maar sê niks. Want hy hou daarvan om ander diere poets te bak. Oom Olie, kan jy my hoor? Skree Jaapie meer desperaat, maar niks gebeur nie. Jaapie beweeg op die tak tot by oom Olie se groot oog. Vir die aapie lyk sy oog soos 'n ronde poeletjie water en sy ooghare soos 'n ryp pendorings. Jaapie beweeg sy kop nader om diep in oom Olie se oog te kan sien. Oom Olie, vra Jaapie versigtig. Oom Olie, is oom Olie daar? Skielik knip oom Olie sy groot oog. Ja, ek is hier, wat wil jy hê? Vra hy met 'n grove stem en maak of hy baie kwaad is. Arme Jaapie is vaal geskrik en val amper uit die boom. Oom Olie lag diep uit sy maag en het laat die klein aapie weer beter voel. Die diere sê al is oom Olie so groot, het oom tog 'n baie sagte hart. Ag oom Olie, ek is so jammer om te pla, maar ons het 'n baie groot probleem by ons huis langs die groot rivier. Oom Olie is die slimste van al die diere en net oom Olie sal ons kan help. Oom Olie luister geduldig na al die aapie se probleme. Ek sal my bes doen om julle te help, Jaapie, sê hy. Jy's 'n brawe klein aapie om so ver te kom om hulp te soek. Spring op my rug, jou. Is 'n lang pad terug na die groot ou boom by die droë rivier. Jaapie sit ver bo kan die grond op die groot rug van die olifant. Hy is bly hy hoef nie weer die lang pad terug te stap nie. Hy kyk na oom Olie se groot kop. Daar moet seker tonne en tonne verstand in wees, dink hy by homself. Ek verstaan nou hoekom al die diere sê oom Olie is die slimste in die hele wêreld. Ek is seker hy het 'n plan bedink om 'n reën te kan maak. Toe hulle nog ver aankom, sien die aapies vir Jaapie op die groot ou olifant se rug. Hulle spring in die bome rond van blydskap. Hulle het nie gedink hulle sal ooit al ou boet weer sien nie. Oom Olie staan by die groot ou boom. Hy kyk na die rivier wat nou net vol droë sand is. Hy kyk ver oor die droë vlaktes na die blou lug. Daar's eers een klein wolkie om te sien nie. Al die klein aapies sit met groot oë in 'n kring om oom Olie. Hulle wag geduldig om te hoor wat hy gaan sê. Ek is baie jammer, Jaapie, sê oom Olie na 'n lang tyd. Ek kan ongelukkig nie vir julle reën maak nie. Die aapies is verslaaf. Wat gaan nou van hulle word? Oom Olie draai stadig en stap in die nou paadjie af na die droë rivier. Daar stap hy stadig in die ronde en snuif met sy lang slurp oral in die los sand rond. Slim oom Olie weet dat daar altyd helder water diep onder die sand in 'n droë rivierbedding is. Dan begin hy met sy groot ronde pote die sagte sand wegkrap. Al dieper en dieper raak die gat en al die aapies staan in 'n kring om te sien wat nou gaan gebeur. Na 'n lang tyd is daar 'n klein poeletjie helder, koue water onder in die gat. Ons kan dit nie glo nie, jubel al die aapies bly. Oom Olie hou aan grawe en grawe. Hy hou nie op voordat daar 'n groot poel water staan. Het behoort genoeg water vir julle te wees, tot het weer eendag begin reën, sê oom Olie met sy dik stem. Ag, baie dankie oom Olie dat jy vir ons kom help het, sê Amma. Laat daardie middag staan Jaapie en al die aapies langs die groot rivier. Hulle waai tot siens vir slim oom Olie wat staan.
stadig terugstap op die lang pad na die boom met die lekker groot pele. Anderkant die ver, ver blou berge.